Welkom by Klein TV. Hierdie video is geskik vir kinders van 8 tot 11 jaar oud. Vandag gaan ons leer oor lewende dinge en hoe ons hulle indeel in die natuur. In die video gaan ons na die volgende goed kyk. Wat klassifikasie beteken, beskryf die verskil tussen gewerweldes en ongewerweldes en beskryf die kategorieë van gewerweldes. Wat beteken klassifikasie? Klassifikasie is wanneer ons diere in groepe verdeel volgens hul kenmerke. Dit help ons om diere makliker te herken en te bestudeer. Gewerweldes is diere met 'n ruggraat. Ongewerweldes is diere sonder 'n ruggraat. Voel 'n bietjie, het jy 'n ruggraat? Is jy gewerwelde of ongewerwelde? Ongewerwelde het nie 'n ruggraat nie. Hulle het glad nie eers bene nie. Hulle kan klein wees, soos vliee, wurms en spinnekoppe, of so groot wees soos reuse inkvisse. Seediere soos krappe en kreefte is ook ongewerweldes. Nou kyk ons na die verskillende soorte gewerweldes wat ons kry. Soogdiere is warmbloedig en hulle maak melk om hulle babas te voer. Hulle het hare of pels en 'n spesiale spier genaamd die diafragma wat help om asem te haal. Hulle het ook 3 oorbeentjies wat hulle gehoor verbeter. Kan jy aan 'n ander soogdier dink? Voëls is ook warmbloedig. Hulle het vere, 'n bek en vlerke. Hulle het 'n ligte skelet en hulle lê eiers. En hulle kan in baie verskillende plekke woon, soos woude, graslande, kusgebiede en sneeu. Reptiele is koudbloedig en hulle het skibberige velle. Koudbloedig beteken dat hulle van die son afhang om hulle liggaamstemperatuur te verander. Hulle lê eiers op land en party het pote, terwyl ander, soos slange, glad nie het nie. Reptiele kan in baie verskillende plekke leef. Amfibieë, soos 'n padda, is diere wat in water en op land kan leef. Hulle begin hulle lewe in water en kom uit eiers uit. Naarmate hulle groot word, kan hulle begin asemhaal. Hulle het gewoonlik klewerige tonge om insekte te vang en gewoonlik 4 pote. Laaste het ons die visse. Visse leef in water en hulle het keë wat organe is waarmee hulle asemhaal. Hulle het skubbe wat hulle help om deur die water te beweeg en vinne om mee te swem. Visse lê eiers in die water. Sommige visse het plat monde om plante te eet, terwyl ander tande het. Ek hoop jy het iets geleer. Tot volgende keer. Totsiens.